Welkom by die Viva Leesbaarheidsindeks. Tik die titel van die teks. Voeg die naam van die outeur daarvan in. Kopieer en plak die teks van jou keuse. Hierdie teks moet minstens 100 woorde bevat. Klik daarna op Bereken. Rol af om die verskillende leesbaarheidstellings te sien. Volgens die MIS-indeks het hierdie teks 'n telling van 7, wat daarop dui dat dit standaard is. Sodra jy klik op die inligtingsikoon in die regterkantste hoek, word hierdie telling gekontekstualiseer deur dit met ander tellings in verband te bring. 'n Verklaring van die MIS-indeks word boonop gegee. Volgens die McDermott-Heinz leesbaarheidsindeks het hierdie teks 'n telling van 72, wat daarop dui dat dit redelik maklik is. Klik weer eens op die inligtingsikoon om meer inligting oor hierdie telling in vergelyking met ander tellings, as ook 'n beskrywing van die McDermott-Heinz te verkry. Volgens die Flesch-Kincaid Grade Level word ten minste 7 jaar skoolopleiding benodig om die betrokke teks te verstaan. Klik op die inligtingsikoon om meer inligting rakende die oorsprong van hierdie leesbaarheidsindeks te bekom. Die Flesch Reading Ease ken 'n telling van 68 aan hierdie teks toe, wat daarop dui dat die teks standaard is. Klik op die inligtingsikoon in die regterkantste hoek waar hierdie telling binne 'n groter konteks geplaas word en 'n verklaring van die Flesch Reading Ease gegee word. Gebaseer op die MIS-indeks wat Afrikaans spesifiek is, is hierdie teks vir graad 7 leerders bedoel, oftewel 7 jaar skoolopleiding word benodig om die teks te verstaan. Wanneer jy afrol, word nog data voorsien, soos die aantal sinne en woorde waaruit die teks bestaan, asook die moeilikste woord, dokter rugbyspeler wat as standaard geklassifiseer word. Om te bepaal hoe Viva vasstel hoe moeilik of maklik 'n woord gelees kan word, kan op die inligtingsikoon geklik word. Waarom self die teks deursoek vir vasvraagwoorde, indien die Viva Leesbaarheidsindeks dit reeds vir jou geïdentifiseer het? Viva groete.